Die Vlakte by Jan F.E. Cellier, read in Afrikaans for LibriVox.org by Jerry Retief, 17th September 2008, Durban, South Africa. Die Vlakte. Ek slaap in die rus van die eeuwige sus, ongesien, ongehoord, en dof en loom in my sonnedroom, ongewek, ongestoord. Tot die eilbloue bande van die verre rande, skuif my breedte uit. Wyd kringend aan die puur, alomwelwend asuur, wat my sweiend omsluit. Jong aarde se stoot het my boesem ontbloot, bo die diep van die meer, en vol swanger van lewe, oor waad geswewe, die gees van die Heer. Uit die woelende nag van haar jeugdige krag, brag die aarde voort, Leviathans geslagte, geweldig van kragte, storm ontruk aan haar skoot. Diep in my gesteente berg ek hul gebeente, die geheim van hul lewe en lot, maar gewek uit die sode, herleef uit die dode, na die ewig hernuwingsgebod. Die stof van die verlede, in vorme van die hede, in eindeloos kome en gaan, wat die dood my vertrou, ek bewaar dit as goud, en geen grein sal verlore laat gaan. As die son oor my vloer in die môre kom loer, en die dou van my lippe kus, dan kyk ek net stom met glimlag om, en maar weer stil in my rus. Hoog bowe die kim op sy troon geklim, is hy Heer van lewe en dood. Na wil en luim geef hy skraal of ruim, verderf of lewensbrood. Uit gloeiende sfeer brand hy wreed op my neer, tot my naaktheid kraak en skroei, en my koorsige asem in bewende wasem, al hygend my bors ontvloei. In sy skadetjie rondom sy stam op die grond, staat 'n eensame doringboom, soos die stilte op haar troon, met dorings gekroon, wat roerloos die eeue verdroom. Geen drop vir die dors aan my stofdroë bors, my kinders versmag en beswyk, en die stowwe staan soos hul trek en gaan om my skrale dis te ontwyk. Soos 'n vlokkie skuim uit die sfere se ruim, kom 'n wolkie aangesweef, maar hy groei in die blou tot 'n stapel bou van marmer wat krul en leef. Kolossaal monument op sy swart fondament, waar die bliksem in brul en leef. En o, met my is die windjies bly, hul spring uit die stof oorent, en wals en draai en dwarrel swaai, oor my vloer van end tot end. Die gras skuttel wakker, om same te jakker, tot hy opspring uit sy kooi, en soos mane en sterde van jaande perde, sy stingels golf en gooi. Met dof, sware plof, soos koels in die stof, kom die eerste druppels neer, tot het ruis alom so deur die gebrom en gekraak van die donder weer. Met kloue vooruit om te gryp en te buit, jaag 'n haalwolk langs verby, soos 'n perdekommande wat dreun oor die lande, vertrap en gesel hy. En sy lyke kleed sien ek ver en breed in die avondson gesprei. Stil in die duister lê ek so en luister, hoe die spruite gesels en lag, maar bowe die pak van my wolkedak het die maan al lank gewag. Nou breek en skeur hy 'n baan daardeur om te deel in my vreug benede. Hy sprei die waas van sy romig blou gaas, en ek lag so stil tevrede. Plek op plek, soos die wolke trek, sweef die skaduwees onder mee, soos eilande wyd oor die watere verspreid, op die boesem van die groote see. Met 'n afskeidskus gaan die maan ook te rus, en ek wag op die dageraad, so skoon en so mooi soos 'n fris jong nooi, wat lag
in haar bruidsgewaad. Oor die bulte se rug slaat die gloed in die lug van brande wat ver weg kwyn, en doringbome fluister in rooi skemerduister van gevare wat kom of verdwyn. Uit slote en plas, uit die geurende gras, styg 'n danklied op ten hemel. En dis net of ek hoor hoe die kriekie se koor weer galm uit die sterre gewemel. Waar wêrelde gaan op hul stille baan tot die einde van ruimte en tyd, so groots en klaar staat Gods tempel daar in sy majesteit. End of poem. This recording is in the public domain.